Weer goed geklap. Goed beoordeel die ingooi ook. Dis McLaughlin wat nie kan skoor raakvat nie, maar die bal word agtertoe aangeslaan. Spel gaan voort. Suid-Afrika klim daar in, wil die bal uitkry en weer 'n keer word Ierland gestraf. En dit is McLaughlin wat daardie bal teen sy bors vasdruk, wat hy nie mag doen nie, want hy is daar heeltemal vas gewees. En Naas Botha kry kans. Sy derde geleentheid pale toe. Baie min seremonie as hy 'n bal stel. Hy plaas hom op sy puntjie neer. Tree haastig terug. En met die vlaggies wat doodstil hang, kan dit sy 100ste toetspunt wees in sy 11de toets vir Suid-Afrika. Hierdie keer trek hy goed. Ja, hy's daar. Naas Botha 100 punte in toetsrugby met daardie strafdoel. Baie gelukkig die aanval gekry nie. So een of twee maal aan die bal gevoel wel. Rob Louw val terug uit die lyn staan uit. Net soos Slattery, diep ingooi. McGrath wat die bal in die hande kry. Weer 'n stuk taktiek van die Ire. Dit is Paul Dean. In die hande gekry deur Irwin wat daar verdwyn onder die voorspelers. McGrath wag daarvoor. Steelkant om. Dit is Paul Dean wat hom het, word gery deur die van Serfontein. Weer McGrath en dan Willie Duggan. Maar die twee nommer 8s loop mekaar vas. Bal is nog nie uit nie. En weer kom hy uit aan die Ire se kant. Hierdie keer is dit Paul Dean wat die raak vat nie. Vorentoe gedribbel deur Irwin. Dan kry Kennedy die bal aan die oorkant in die hande. Daar aan sy buitekant is Kevin O'Brien en gaan hy 3 druk. Ja, hy het hom. Wat sê die skeieregter? Kevin O'Brien heel agter van Ierland, wat nog net een vol toets gespeel het. En jy sien die vreugde op daardie gesig. Hy het gespeel teen Engeland in 1980. Hy was plaasvervanger op Nieuweland. En hierdie is maar sy derde toetsverskyning in die groen trui. Ons kyk net weer hoe hierdie beweging begin het. Bal is ver uitgegee, hoewel ek dink daar moes dalk 'n skram beveel gewees het waar Irwin of liewer Paul Dean die bal laat val het. Dis Terry Kennedy wat daar pragtig by Gysie Pienaar verbykom. Aan die buitekant kry hy vir Kevin O'Brien. Daar die rooi hare staan punt in die wind. En in die hoekie val hy oor vir die eerste 3 in hierdie wedstryd. Suid-Afrika waarskynlik die naaste aan die doellyn wat hulle nog in hierdie eerste helfte was. 30 minute is verby. Die telling is 4 aan Ierland, 3 aan Suid-Afrika. Cantrell moet ingooi. Oorgeklap en dan word daar teruggeklap na Richard Prentice toe wat dadelik rug gee. Die van Serfontein kry 'n skoonbal Naas Botha. Skepskop. En is oor. Naas Botha nog 3 punte. En na 31 minute speeltyd loop Suid-Afrika met 'n 2 puntjies voor. Suid-Afrika se bal, want die bal is vorentoe laat val deur die Ierse voorspelers in daardie deurbreek deur die lyn staan. Die van Serfontein Naas Botha. Kom hy bietjie planloos en so staan. Wynand Klaasen. Rob Louw. Die van Serfontein. En dan kry die Ierland weer in die hande, weer Slattery wat daar tevoorskyn kom. Elke keer op die regte plek. Kevin de Klerk. Suid-Afrika, kortlyn staan. Kry hom goed weg. Skepskop Naas Botha. Lyk 'n goeie ene. Ja, hy's daar. Arm van meneer Palmaat skiet omhoog. En al 9 punte behoort aan Naas Botha. Verkies weer die kortlyn staan met Wynand Klaasen en Kevin de Klerk diep ingegooi deur Stoffberg. Met sy groot lyf Naas Botha. Word omgedop na Erik se kant toe. Dan kry die van Serfontein weg na Rob Louw. Waar is die ondersteuning nou? Hy kom uit. Naas Botha, skepskop. En hy is hoor. Die Springbokke stap van die veld af as oorwinnaars na 'n titaniese